Jou daaglikse CLF inspirasie. Vergewe. Jesus antwoord hom: Ek sê vir jou, nie 7 keer nie, maar selfs 70 maal 7 keer. Matteus 18 vers 22. Petrus het op 'n dag vir Jesus gevra hoeveel keer 'n mens iemand moet vergewe wat iets verkeerd teen jou gedoen het. Sou 7 keer genoeg wees? Jesus antwoord hom en sê: Nie net 7 keer nie, maar selfs 70 maal 7 keer. As ons 'n som maak, is dit 490. Maar eintlik is dit soos die kinders sê, oneindig. Wat Jesus bedoel, is dat ons moet vergewe sonder om te tel. As 'n mens kon tel hoeveel keer die Here ons vergewe, sal dit baie meer wees as 490. Elke dag sondig ons en elke keer vergewe die Here ons. God verwag van ons om mekaar ook so te vergewe soos hy ons vergewe. As ek en jy nie mekaar kan vergewe nie, hoe kan ons dan verwag dat God ons moet vergewe? Kom ons bid saam. Vergewe my Here dat ek ander nie vergewe nie. Help my om soos U te kan vergewe. Amen.